As mens kaart speel, het jy nie regtige hand op wat die kaart na jou kant toe kom nie. Jy moet speel met wat jy kry. En die vraag wat vir Jim Collins en Morten Hansen besig gehou het, was die vraag, hoekom is party maatskappye sogenaamd gelukkiger as ander? En toe het hulle begin om geluk te kwalifiseer en te sê, goed, geluk is dit wat buiten jou beheer is, geluk is onvoorspelbaar, en geluk gaan een groot impak op jou hê of jou besigheid hê. En dit is so geluk beide aan die goeie kant, sowel as aan die slechte kant, enige kant van geluk, die Engelse luck. En hulle navorsing wys toe dat beide die maatskappye wat geslaag en suksesvol was, sowel as die wat nie so goed presteer het nie, het altyd min of meer evenveel geluk of dan luck gehad. Maar die verskil wat ingekom het, was die maatskappye wat sogenaamd gelukkiger was, hulle was voorbereid daarop. Hulle het netwerke gesoek en gestig om dit beter te doen. Hulle het bronne as reserves gehad. Hulle het in 'n sekere sin hulle geluk verbeter deur hulle voorbereiding wat hulle getref het. Nou ons is in 'n tyd waarin ons vars, waarin ons vennootskappe, waarin ons vernuwend moet dink, juis om die toekoms te hanteer. Maar interessant begin Jesus dan in Matteus 5 sy sogenaamde gelukspreke, saligsprekinge, juis met die woorde, geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Met ander woorde, gelukkig is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Want wanneer jy afhanklik van God is en daar begin en erken, dan begin nuwe moontlikhede ook vir jou oopgaan. So begin jou geluk draai deur afhanklik van God te leef.